Dit is skreiend om te sien hoe ver sekere mense bereid is om te gaan, ook in Suid-Afrika, om geweld en haat op sosiale media aan te hits en te vier. Ons het dit veral die afgelope week gesien na die tragiese sluipmoord op Charlie Kirk in die VSA, met mense in Suid-Afrika wat hierop reageer en hierdie gebeurtenis vier en hierdie soort geweld binne in Suid-Afrika ook aanhits. Daarom het Lex Libertas 'n studie van stapel gestuur waardeur ons die omvang van hierdie soort aanhitsing en viering van geweld op sosiale media wil vasstel. Ons wil identifiseer wie hierdie mense is, ook waar hulle werk en so voorts, sodat ons die nodige inligting aan hulle werkgewers kan gee. Ons glo dat 'n werkgewer die reg het om te weet as 'n persoon vir die betrokke instelling werk wat hom op sosiale media besig hou met die aanhitsing of viering van geweld, veral as dit rasgebaseerde geweld is. As jy inligting in hierdie verband met ons wil deel, stuur dit gerus na veldtogte@lexlibertas.org.za. Dankie julle.